Want die hele graad was nou gekies om hierdie Bybels gratis te ontvang. Die Bybel sê, waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na u woord. So julle het hierdie geskenke vandag. En die Bybel is die boek wat hoop bied, wat liefde bied. En dit bevat verskillende stories van hoop. Ons woon of ons werk in 'n gebied waar daar baie min hoop is. En as jy in hierdie gebiede werk en bly, dan besef jy eintlik dat die enigste hoop vir hierdie wêreld is Jesus Christus. Een van die goed wat ons doen is ons maak sulke grants soos hierdie beskikbaar veral vir graad 7s, want volgende jaar gaan julle lewens baie verander. Julle gaan na hoërskool toe, julle is ouer, julle het meer verantwoordelikheid. Hier is een boodskap wat baie, baie belangrik is. En al die stories en al die geskiedenis en alles verwys na hierdie een persoon. Jesus is die God wat vir ons kom vryheid gee en kom lewe gee en kom lig gee en kom hoop gee. Hi, my name is Letitia Lewis. I'm very proud and I like to have a Bible and to read more about the word of Jesus Christ, and Jesus Christ is the real word. My naam is Alex Apollo en ek voel baie bly oor die Bybel. Baie nuuskierig om te luister na die Bybel en om te lees. Ek wil net baie, baie, baie dankie sê vir die Bybel organisasie en dat hulle vir ons die Bybel geskenk het. Baie dankie.